Goeiemorgen vriende. Baie welkom by vanoggend se diens. Mag die Here self al die eer hier ontvang, mag hy enigste een wees wat die eer ontvang en ons die wat die eer aan hom gebring. Dis vandag hervormingssondag. Ons sal so deur die loop van die diens daaroor praat. Maar ons gaan nou begin weer saam te sing by lied 367, Ere aan God. Een van die 5 solas van die reformatie, wat ons die sola fide, die sola gratia, die sola scriptura, sola Christum, en dan die 5de ene was aan God alleen al die eer, Soli Deo Gloria. So kom ons bring aan God al die eer by die geleentheid. Lied 203, loof die Here al wat lewe. Loof hom, prys hom, loof
Ekskuus tog. Soos ek sê, is dit vandag Hervormingssondag. Ons herdenk die geboorte van die protestantse reformatie aan die begin van die 16de eeu. Dit was die tyd toe persone soos Martin Luther, sy vrou Catharina van Bora, Philip Melanchthon, Martin Bucer, Ulrich Zwingli, Henry Bullinger, Johannes Calvin, Jan Hus en baie ander hulle lewens op die spel geplaas het, terwille daarvan dat die evangelie van Jesus Christus weer in die sentrum van die kerklike lewe kon kom. Ek sê dat hulle lewens op die spel geplaas. Jan Hus is op die brandstapel dood. Ek kan nie dink aan 'n wreder manier om iemand tereg te stel nie. Dis nie net om iemand se lewe weg te neem nie, dit is om die persoon nog te laat boet voordat sy lewe geneem word. Maar Jan Hus het sy lewe gegee. Baie keer was Luther bedruk. Daar word gesê dat hy op 'n manier gelei het aan depressie. Hy kon baie keer diep neerslagtig word. En dan het hy baie gesteun op sy vrou Catharina en op sy baie goeie vriend en kollega, die Griekse professor Melanchthon. Hulle het hom bemoedig, sy studente ook. Hulle het hom bemoedig, sterk gemaak. Nou sal dit baie keer gebeur dat hulle terugkom van 'n strydgesprek wat hulle nou voel, dit het goed gegaan. Dan het Luther vir hulle bier getap en hulle het, ekskuus tog, en hulle het nabetragting gehou en hulle was vol lof en hulle het lekker gelag. En ander kere, dan was dit die teenoorgestelde. En dan het Luther vir hulle gesê, ein feste Burg ist unser Gott. 'n vaste burg is onze God. Ons moet sterk staan. En hy het die woorde van hom ook gedig en musiek daarby gesit. En vandag ken ons die lied as 'n vaste burg is onze God. Kom ons sing die eerste, die tweede en die vierde vers van hierdie pragtige lied. Onze God, als schuilen om die sterke. Hij is op besten in die nood, verriebel staan zij werken. Al komt die boze aan, en zij orben als man, als niet bij al zijn lust, zij lot es riets beslust. God
beheek nie. Al is die bose dan, hier alles wat hy kan, het bring hom geen gewin. Ons gaan die hemel in, hy roep ons nooit Gods recht nie. Ek wil nou vir Corneille die geleentheid gee om die aankondigingen te doen. Môre gemeente, ek weet dat het baie lekker is dat het naweek so ver. Ons het net 'n paar aankondigings wat ek wil hanteer. Vrydag aand was Philip Moorman hier en die terugvoering wat ons gekry het was baie spesiaal was, baie lekker. Baie snaaks en nostalgies, die mense het baie geniet en daarmee moet ons net van almal dankie sê wat by die reëlings betrokke was. Dan eerskomende Woensdag is gebedsgroep om 6:00 in die konsistorie. Dan die 2 November, dis nou oor 2 naweke, is ons dankofferfees. Wat ons jaarliks hou, is ook 'n groot geleentheid in ons gemeente. Die koeverte vir die dankoffers is voor in die kerk beskikbaar, julle kan nog daarvan kry. En dan op die dag na die erediens onthou tog om 'n bordjie eetgoed saam te bring vir na die tyd in die kerksaal. Dis lekker kan saam kuier. Dan daar is ook op die 2 November herinneringsdiens. Dit beloof om 'n baie spesiale gewyde diens te wees. Mense wat ons aan die dood afgestaan het oor die laaste 2 jaar, kom ons dink weer aan hulle. Ek weet Elmarie het 'n lysie voor die kerk gesit, na die tyd, julle kan die name vir ons neerskryf daar, en dan gaan ons dit van daar af hanteer. Dan die 7de November, is 'n lekker vol November wat plaasvind, het ons die Mandjie dans. Dis regtig vir oud en jonk. Klink my hulle gaan 80s en 90s musiek speel, dit gaan lekker wees. Jy bring jou eie mandjie, maar vir die wat nou nie lus is om kos te maak, daar gaan plattertjies wees vir 4 mense vir R200. So dit sal beskikbaar wees. Kom ons ondersteun die projek ook. Dan ook die 7de November, die gemeentebedieningsgroep met 'n projek wat hulle loods. Ons gaan hulle verkoop puddings na die erediens vir R15. Daar sal kaartfasiliteite beskikbaar wees. So ons kan lekker koffie en pudding drink, lekker lekker. Dan die laaste afkondiging is ons is ook besig om die katedrese te beplan en gerecht te kry vir 2026. En die behoefte is daar dat ons mense nodig het wat as hulle harte vir kinders en hulle self bereid verklaar om te kom help by die katedrese. Jy hoef regtig nie 'n teoloog te wees nie. Jy moet, soos ek sê, 'n warm hart hê om die wees vir kinders. Asseblief gee julle naam op by die kerkkantoor. Dit sal vir ons baie lekker wees om julle laat ontvang. En sy maat, ek weet al van tevore die foutjie gemaak, ons het koffie daar in die tyd in die kerksaal, en dit is dit. Dankie Corneille. Voordat ons by die aanbiddingslied kom wat ons gaan sing, wil ek net hierdie Sabbatsgebed van Peter Greg wil ek lees. Ek het dit nou vanoggend net so vinnig in Afrikaans vertaal. En mag dit ook jou gebed wees vir vandag.
Mag vandag 'n sabbatsrus bring vir my hart en my huis. Mag God se beeld vir my en in my herstel word. Mag die swaarte van materiële dinge ligter word en mag tyd stadiger word. Mag ek die genade ontvang om my eie eindige kleinheid binne die arms van God se oneindige grootheid te omhels. Mag God se woord my voed en sy gees my lei, nou in die week wat kom en in die tyd wat voorlê. Amen. Kom ons sing nou lied 171, ons sing dit staande en dan bly ons ook sommer daarna staande. Heilig, heilig. Ons gaan as woordam saam sing, God is hier teenwoordig. God is hier teenwoordig, laat ons bidden nader, hier waar ons voor hom vergader. God is hier teenwoordig, heilig is die Here, buig in stilte hom ter ere. Wie hom lof, wie hom lof, Heer en Hemelvader, kom nou hom nader. Geliefdes, genade vir julle en vrede van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Ons gaan nou tot eer van die Here sing by lied 477, die 2 verse, hou Christus self sy kerk in stand.
praise me. Baie dankie. So op 31 Oktober 1517 het Luther sy 95 stellings van protes, stellings van dinge waarvan hy verskil het hy gaan vasspyker teen die deur van die slotkerk in Wittenberg. Dit was die einde van die donker middeleeue gewees, toe hy baie diep bedruk en bekommerd was oor die kerk. Want op daardie stadium het dit baie gebeur dat die kerk die genade onderbeklemtoon. Verdienste en prestasie aan mense kant het al hoe meer na vore begin tree en het begin om die genade van God 'n bietjie in die agtergrond te skuif. Hy het daarteen geprotesteer. Hy het daarteen geprotesteer dat gelowiges nie direk na God toe kon gaan nie, maar dat hulle deur die priester moes gegaan het. En dit het dikwels gepaard gegaan met boetedoening. So dit was vir hom onaanvaarbaar gewees. Hy het protesteer daarteen dat 'n kombinasie van geloof en werke vir jou red. Die kerk het nog nooit gesê jou werke red jou nie. Die kerk het op 'n stadium wel gesê die geloof en die werke werk saam. God se genade en jou werke werk saam. En so in hierdie samewerking word jy gered. Iets waarmee mense tot vandag toe sukkel, hoor. Ons almal sukkel baie keer nog om die twee goed uit mekaar uit te hou. Maar Luther wou beklemtoon dat die werke is belangrik. Die werke van die geloof is belangrik, maar dit volg op die geloof. Dit volg op die genade. Dit gaan dit nie vooraf nie. Hy was omgekrap gewees omdat die tradisies van die kerk wat oor eeue aangekom het en gegroei het, al hoe meer die woord van die Here in die agtergrond gestel het. Dit 'n bietjie stiller gemaak het. Iets waarmee ons vandag nog sukkel. Maar dit was daai tyd nou 'n vreeslike krisis gewees. Hy was daaroor omgekrap. En hy was ook omgekrap daaroor dat die mens te veel eer gekry het. Dat die kerk half die eer gekry het en nie God nie. Dat God verberg is agter die grootheid van die kerk. So hy daarteen geprotesteer. Vir vandag aanvaar ons dit as vanselfsprekend. Maar daar was 'n tyd gewees toe dit nie vanselfsprekend was nie. En toe ouens soos Luther en Katharina en Calvin en die ander opgestaan het. Maar soos wat ek verlede jaar ook vir julle gesê het, en ek kan dit nie genoeg sê nie, ons moenie dink alles en almal in die katholieke kerk van daardie tyd, die Rooms-Katholieke kerk van daardie tyd, was verkeerd nie. Daar was mooi dinge ook. En daar was goeie mense wat hulle beste gedoen het om dinge te verander en wat die Here voluit gedien het. So ons moenie dink alles en almal was sleg nie. Ons moet nooit die fout maak, en ek kan dit ook nie genoeg beklemtoon nie, om te dink dat die Rooms-Katholieke kerk van vandag en die Rooms-Katholieke kerk van Luther 500 jaar terug is dieselfde nie. Die Rooms-Katholieke kerk het geweldige veranderinge ondergaan oor die eeue. En by die Tweede Vatikaanse Konsilie, om nou maar net een geleentheid te noem, in 1962 tot 65, het die kerk geweldige groot skuwe gemaak, wat ons en hulle nader aan mekaar gebring het. So ek wil vir u sê dat daar
meer dinge is wat ons aan mekaar bind as die liggaam van Christus, as wat daar dinge is wat ons van mekaar skei. Daar is verskille, beslis, maar daar is meer waaroor ons saamstem. Iets wat ons in nederigheid moet sê, is dat die reformatie ook nie altyd so onskuldig was nie. Daar was maar 'n klomp vergrype rondom die reformatie ook, veral toe die politici betrokke geraak het, toe die prinse begin het om kant te kies, toe het baie dinge baie keer skief geloop. Maar tot vandag toe maak ons binne die reformatie ook foute. Die kerk waarvan ons lede is, het foute gemaak en maak foute. Die gemeente. So ons moet in alle nederigheid oor hierdie goeders praat. So ek wil afsluit en sê, ons kan nie op 'n dag soos vandag, Hervormingssondag, Roman Catholic bashing doen nie. Dis nie waaroor die dag gaan nie. Dit gaan daaroor dat ons met dank terugkyk, opnuut waardeer dit wat ons met die protestantse reformatie ontvang het. Daarvoor is ons dankbaar. En ons is ook dankbaar vir baie dinge wat ons geleer het in die Rooms-Katolieke Kerk, toe ons almal nog lede van die Rooms-Katolieke Kerk was, voor die 16de eeu. En dinge wat ons vandag weer herontdek en terugbring in ons eredienste. Goed, ons gaan nou saam sing, in die 202, al 3 verse, prys hom die hemelvors. Prys hom die hemelvors, op sy verhewe troon. Loof hom aan wie die hemel kor, al alles steeds betoon. Aan hom die Skepper Heer, kom toe die Heer en mag, sy woord het alles voortgebring, roem ewig sy gesag. Loof om die Lam van God, hy het ons met sy bloed gekoop, is in sy reddingsmacht. Uit elke stam en taal het hy ons vrygemaak. Sy koninkryk, sy priesterdom, dit het hy ons gemaak. Lof weer en heerlikheid, die wysheid en die krag, behoort aan God daar op die troon en aan die Lam geslag. Tot in die ewigheid sal ons die lied laat hoor, die hele schepping oral hoor, roep amen in 'n koor. Kom ons bid saam. Here, hierdie dag het U vir ons gegee. Ons noem dit die dag van rus. Vergewe ons dat dit baie keer nie rustig gaan nie.
Maar dankie dat u op hierdie spesiale dag op 'n spesiale manier met u kinders praat oor die wêreld heen in verskillende tale, verskillende denominasies, verskillende kulture. U praat met u kerk, die een algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges oor alle grense heen. Dankie dat u met ons 'n pad loop. Partykeer moet u ingryp. Partykeer moet u hard met ons praat. Ander kere dan hoor ons net die sagtheid van u stem. U liefde, u leiding wat u vir ons gee. Maar dankie Here dat ons kan weet dat u vir elkeen van u kinders ewe lief is en dat u met ons elkeen sag omgaan en vir ons deur die lewe lei en vir ons vorm en baie keer vir ons hervorm en weer hervorm, dat ons voel of ons die hele tyd oorgebore word. Dankie daarvoor. Dankie dat ons elke dag opnuut die lig kan sien, dat elke dag vir ons soos 'n opstanding kan wees. Ons dankie vandag vir die reformatie. Dat dit vir ons baie waarde. Ons dankie vir elkeen wat 'n rol gespeel het daarin. Maar ons weet ook Here dat ons die hele tyd moet hervorm. Die hele tyd moet reformeer. So bely ons as kerk al die afgelope 5 eeue. En ons bid vir wysheid om dit elke keer reg te doen. Soos u wil hê dat dit moet wees, dat dit sal wees. En as ons dit bid vir die kerk, dan bid ons dit ook vir hierdie gemeente. Dat u vir ons sal wys wat 'n pad u vir ons gee. En dat dit vir ons net een vreugde sal wees om daarop te gaan. Ons bid vandag vir soveel in ons midde wat pyn ervaar. Van fisies tot emosioneel en geestelik. Miskien iemand wat in hulle gemoed verlam voel. Wat voel hulle kan nie opstaan nie. Here, dat u in die genade vandag naby hulle sal wees, dat hulle u nabyheid sal ervaar. Ons bid dit vir ons matrieks, dat hulle in hierdie tyd van rekenskap ook 'n ervaring sal hê van wat 'n wonderlike voorreg dit is om hierdie fase van my lewe te kan afsluit. En ons bid vir hulle pad vorentoe. Here, hoor ons gebed vir die ganse wêreld, u wêreld. 'n wêreld wat in die eerste plek u verantwoordelikheid is. Ons bid dat u sal doen wat u wil. En wat in die tweede plek ook ons verantwoordelikheid is. En ons is hier om te doen wat ons moet. In Jesus naam. Amen. Nou, ons skriflesing is vanoggend uit Matteus 13, vers 44 tot 46 en dan 52 ook. Die koninkryk van die hemele is soos 'n skat wat in die veld begrawe lê. 'n man het dit ontdek en weer toegegooi. Uit blydskap gaan verkoop hy alles wat hy het en hy koop daardie grond. Verder is die koninkryk van die hemele soos 'n handelaar op soek na goeie parels.
Toe hy een baie kosbare parel vind, het hy gegaan en alles wat hy gehad het verkoop en dit gekoop. Verstaan julle al hierdie dinge? Verwysend nou na al die gelykenisse wat hy in daai hoofstukke vertel het. Verstaan julle al hierdie dinge? Ja, het hulle geantwoord. En hy het vir hulle gesê, daarom is elke skrifkenner wat 'n leerling in die koninkryk van die hemele geword het, soos 'n huiseienaar wat nuwe en ou dinge uit sy skatkamer haal. Dit is die woord van die Here. Nou die tema is vanoggend, disippels is ontdekkingsreisigers. Disippels is ontdekkingsreisigers. Die eerste punt wat ek wil maak is dat ons as disippels van die Here eintlik 'n onuitputlike skatkamer het waaruit ons kan lewe. Paulus sê in 1 Korintiërs 4 dat ons mense is wat draers is, bedienaars is van die verborgenhede, die geheimenisse, die misterie rondom God. En ons weet mos nou, God is oneindig, so dit is 'n ongelooflike grootheid wat ons hier weet het, 'n massiewe skat. Ekskuus, dit klink so of ek die hele tyd ontplof. Mag my sê as ek die ding moet skuif, gaaf. En in Spreuke 24, daar lees ons hoe die skrywer die gelowige vergelyk met 'n huis wat gevul is met wysheid en met kennis en met insig en begrip. Dit is hoe na ons verwys word in die Ou Testament al. As ons die Bybel gaan lees en ons lees onder leiding van die Heilige Gees, dan vind ons ook hoe ons in die Bybel 'n onuitputlike bron het van skatte wat vir ons gegee word aan die hand waarvan ons kan leef, waaruit ons moet leef. Ek lees daar's oor die 31.000 tekste in die Bybel. Nou dis massief. In die Bybel het ons verhale. Ons het die profete se stryd, die profete se oproepe tot die mense. Ons het spreuke. Ons het ander wysheidsliteratuur, ons het gedigte, psalms, liedere. In die Nuwe Testament het ons die evangeliebeskrywings wat so pragtig is. Ons het die briewe van Paulus en Petrus en Johannes en Jakobus en Judas. Ons het daai pragtige boek van Hebreërs en ons het Openbaring. Ons het 'n ongelooflike bron tot ons beskikking. Onder leiding van die Heilige Gees kan daai bron met al daai tekste en al daai wysheid daarin vir ons die lewe oopbreek, vir ons nuutheid, varsheid bring in die lewe waar ons nou is. Paaie oopmaak wat ons nie gedink het bestaan nie. Dit kry ons uit daai skatkamer van ons. En dan het ons nog al die eeue, 40 eeue van opgetekende ervarings van gelowiges oor al daai tyd. Ons het van die tyd van Jesus af tot vandag toe, het ons 2000 jaar se nadenke van groot gelowiges wat ons vooruit gegaan het. Augustinus, Irenaeus, Origenes, noem hulle op. En dan het ons die hervorming, 'n tradisie van 500 jaar, waar ons geweldig baie wysheid mettertyd opgetel het. So ons het 'n geweldige skatkamer waaruit ons kan lewe. 'n Skatkamer wat elke keer vir ons nuutheid, varsheid wil bring.
Vriende, die waarheid is nie muf nie. As die waarheid vir jou begin muf ruik, dan jy die verkeerde waarheid weet. Dan het jou waarheid nie aangehou groei nie. Hy is nie elke keer opnuut opgevryf nie. Nee, die waarheid is nooit muf nie. Die waarheid is altyd vars. Die waarheid maak altyd nuwe dinge moontlik. En dit het ons gesien met die hervorming ook. Die volgende wat ek wil sê, is dat disippels voortdurend ou en nuwe skatte ontdek. Met die klem op die woord ontdek. As 'n mens nou gaan kyk in die twee gelykenisse wat ons nou net na gekyk het. Die twee ouens, die een wat 'n skat ontdek in die grond en die ander ene wat in sy soeke na goeie parels ontdek hy hierdie parel der parels, ene wat hy nooit weer sou kon beleef nie. Nou daai soort van ervaring, daai verrassing, daai vreugde beleef ons ook as disippels van die Here. Wanneer ons gaan rondblaai daar in die skatkamer, gaan rondblaai in die bladsye van die Bybel en die bladsye van al die wysheid wat ons oor die jare ontvang het. Wanneer ons die laaie van die tyd gaan ooptrek en ons gaan kyk wat het alles al gebeur in die wêreld, wat kan ons leer uit die verlede uit? Dan ontdek ons hoe ons vorentoe kan gaan. Ons sien hoe God beweeg en ons sien waar God beweeg. Ons oë gaan oop. En baie keer is dit ou wysheid. Dis als ou wysheid. Maar is ou wysheid wat onder leiding van die Gees in 'n nuwe situasie vir jou nuut geword het. Verrassend. Hoeveel keer lees jy die Bybel? Nee, en dan is daar 'n bepaalde teks wat jy daai dag lees, wat jy net sê, maar jene, ek het dit nog nooit so gesien nie. Ek het hier 'n ervaring wat ek nog nie van tevore gehad het nie. Ek ken nie die teks. Maar vandag gryp dit my aan. Vandag het die Gees dit gebruik om met my te praat. En ander kere, dan is dit nou regtig nuwe dinge wat oor jou pad kom. Nuwe situasie. En vanuit die nuwe situasie gaan kyk jy miskien weer na die tekste en jy leer iets nuuts. Jy leer 'n ander kant van daardie teks te ken. So in daai skatkamer, vriende, waar ons gereeld moet gaan sit en delf, is daar 'n onuitputlike bron vir ons. Maar as jy uit die skatkamer uitloop en jy gaan nou in die lewe in, jou elke dag se normale gang, dan het die skatkamer jou so gesensitiseer dat jy nou in jou omgang buite goed begin sien, skatte begin sien, wat jy nie gesien het nie. Jou oë gaan skielik oop vir pyn by iemand. Dit het jou nooit geraak nie. Vandag sien jy dit in die persoon se oë raak. En dit raak jou, dit verander jou. Of jy besef iemand het 'n geloofstryd. En jy is die ou wat nou op die toneel is. Wat moet help? Jy sien iemand het wanhoopig geword. En jy is daar met jou kersie lig om dinge te help verander. So jy gaan sit maar 'n bietjie by daai een. Baie keer is ons blootstelling aan die lewe die ding wat maak dat ons die koninkryk ontdek. Pyn. Dit is tog nou 'n ding wat ons nou graag vermy. Wie wil nou pyn gaan opsoek?
Maar pyn kom oor jou pad. En dit is baie keer verskriklik. Dit voel vir jou, of jy in die hel is, dit voel vir jou, soos Jesus aan die kruis gevoel het. Maar die pyn word 'n skat. Teleurstelling, donkerte wat oor jou kom. Johannes van die Kruis, wat geleef het so 'n rukkie voor liter, een van ons groot kerkvaders, hy het gekom met die ding van die donker nag van die siel. Is nie net 'n gewone neerslagtigheid nie, of 'n erge neerslagtigheid nie. Dis wanneer jy daai gevoel het, God het my verlaat. Maar ek voel net so. Maar ek kan God nie verlaat nie. Want op 'n manier hou God my nog steeds hier by hom. Daai ervaring met jy, die donker nag van die siel. Dit is baie keer waar jy 'n skat ontdek. Of jou sonde. Dawid het in Psalm 51 vir ons uitgespreek hoe ongelooflike ontdekking God se vergifnis vir hom was, toe hy gekonfronteer word met die absolute banaliteit en gruwheid van sy sonde. Wanneer jy bewus is van iets wat jy gedoen het wat verkeerd was, daai gevoel van verskrikking wat oor jou kom, wat het ek gedoen? Daar is 'n skat daar om te ontdek. Die dood. Ander mense se dood, maar jou nou ook. Gaan sit net so elke nou en dan, nou nie baie nie. So elke nou en dan, gaan sit net 'n bietjie. En verbeel jou, jy dood. Die dood is nie daar ver, dit is my dood, wat ek nou oor dink. Nee. Daar's 'n skat om daar te ontdek, wanneer jy met jou eie dood gekonfronteer word. Vergeet nog wanneer dit regtig oor jou pad kom. So vriende, die wêreld lê besaai met skatte vir ons om te ontdek. In die skatkamer en reg deur die lewe lê die skatte. En 'n disipel wat die pad nou saam met die Here loop, wat haar of hom deur die Gees laat lei, sien hulle raak, tel hulle op, waardeer hulle, gaan doen wat hulle moet doen. Die sanger Brian Moya Suderman het 'n liedjie geskryf, Detectives of Divinity. Speurders van goddelikheid. Speurders, ons is speurders wat probeer agterkom waar is al die leidrade van waar God is, waar God besig is om reeds te werk, en waar ek maar net kan inval. En van die woorde gaan as volg. We are detectives of divinity. We're looking on the ground for signs of God's activity wherever they are found. God is up to something, of that you can be sure. So start the investigation. The clues are everywhere. En die liedjie het nogal 'n lekker, catchy tune. Voor die reformatie was daai skatte baie keer in die kerk ergens weggesteek. En net die priesters en die biskoppe en die kardinale het daartoe toegang gehad. Maar nou
het ons almal toegang. Dit was eintlik nog, dit moes nog altyd so gewees het. Ons het almal nou toegang. Gebruik dit. Moenie dat die geleenthede verbygaan nie. Ek sê dit vir myself. Die tweede laaste ding wat ek wil sê is dat disippels moet en wil verstaan en verander. Jesus vra baie pertinent, verstaan julle al die dinge? En dan sê hulle ja. Wat Jesus vir hulle vra is, vang julle die bedoeling wat ek agter dit alles het? Het dit wat ek gesê het, deur julle ore gegaan, in julle denke rondgedraai, het dit afgesak na julle hart toe en na julle gewete toe? Is daar iets wat binne in julle aan die broei gekom het, wat wil uitkom? Is dit diep verstaan? Vang hierdie ding jou. Het julle nuwe insigte gekry? Is iets besig om te ontwaak? Kan julle sien waartoe beduie ek julle? Dit is wat Jesus vir hulle vra en wat vandag ook vir ons gevra word. En die laaste wat ek wil sê is dat ons moet altyd positief en doelbewus reageer op die ontdekking van die betrokke skatte wat ons ontdek. Kyk net hierdie twee ouens in die gelykenisse, toe hulle die ontdekking gemaak het. Hulle het net geweet wat is die volgende stap. Daar was duidelikheid in hulle koppe. Dis wat volgende moet gebeur. En toe gaan doen hulle dit. Nou vriende, daar is 'n mooi Griekse woord wat gebruik word in vers 51. Wanneer dan jy staan dat ons is dan nou ouens wat hierdie ou en nuwe skatte ontdek. Dit is die Griekse woordjie ekbalein. En letterlik vertaal beteken dit om uit te gooi. En in hierdie konteks sal dit iets beteken soos om goeders te gaan uitdiep en op te diep. Vir almal om te sien en vir almal om aan deel te neem. En die Here sê dis hoe ons moet wees. Mense wat gaan grawe en opdiep vir die koninkryk om gedien te word. Ons is vandag dankbaar dat ouens soos Luther en Melanchthon en Katharina en Calvin en almal daardie tyd die skat opnuut ontdek het. En mag ons nooit ophou om te leef vanuit daardie skat nie. Mag ons die hele tyd bly hervorm, soos die tye aangaan, soos dinge verander, elke keer sal weet wat die Here wil hê, nou hier moet gebeur. En mag God al die eer kry. Amen. Vriende, ons gaan nou by die nagmaaltafel aansit. Ek wil vra dat die diakens dit vir ons gereed kry asseblief. Ons sal, soos dit ons gebruik is, weer die brood en die wyn uitdeel en jy hou dit net daar by u, totdat dit ingestel word, dan gebruik ons dit saam. Ek het ook vir Christy, ons leier ouderling, en Lorika genooi om hier te kom sit. En vir John, ons onderleier
ouderling daar agter en Delina. Ek sal bly wees as julle vorentoe kom. Jy hoor ek praat van leier ouderling en onderleier ouderling. Party mense vat 'n verkeerde kort pad en dan praat hulle van die hoofouderling en die onderhoofouderling. Dit is nie gereformeerde terme nie. Ons praat nie so nie. Want niemand is 'n ander een se hoof in die kerk nie. Net die Here is die hoof. Maar hulle is die twee leiers van die ouderlinge. Soos wat Sue en Ellen die leiers is van die diakens. Baie dankie, julle sit gerus. Goed, ons gaan nou, almal is natuurlik genooi, né? Almal is baie welkom om deel te neem. Ons gaan nou ons skuld bely. Wanneer ons in die teenwoordigheid van die Here kom, is ons altyd bewus daarvan dat ons gebroken mense is en dat ons tekortkominge het en sonde. En kom ons gaan daarmee nou na die Here toe. Ons kan net so sit, dan sing ons die tweede vers van lied 130 oor sonde wat bly klewe. Vriende, as ons ons sondes bely, God is getrou en regverdig en vergewe ons oortredinge danksy die bloed van Christus. As geloofsbelijdenis gaan ek vir ons lees by die Heidelbergse Katekismus Sondag 1, vraag 1. Wat is jou enigste troos in lewe en in sterwe? My enigste troos in lewe en sterwe is dat ek met liggaam en siel nie aan myself nie, maar aan my getroue verlosser Jesus Christus behoort. Hy het met sy kosbare bloed vir al my sondes ten volle betaal en my uit alle heerskappy van die duiwel verlos. Hy bewaar my op so 'n wyse dat sonder die wil van my hemelse Vader geen haar van my kop kan val nie. Alles dien inderdaad tot my saligheid. Daarom verseker hy my ook deur sy Heilige Gees van die ewige lewe en maak hy my van harte gewillig en bereid om voortaan vir hom te lewe. Dit is die kern van ons geloof. Kom ons bid nou saam, ons tafelgebed. Ons kan net so sit. Here, hier is ons nou saam as mense wat die disippels is en wat voortdurend nuwe skatte ontdek, maar ander kere ou skatte herontdek. En hier by hierdie nagmaaltafel, hier by die sakrament, kom bid ons dat hierdie brood en hierdie wyn
vir ons opnuut 'n teken is van die een wat ons troos is in lewe en in sterwe. Bid ons dat U Gees iets in ons sal wakker maak en dat ons sal uitbeweeg van die tafel as mense wat die skatte gaan uitwerp vir ander om ook te sien. Amen. Goed. Vriende, ontvang hierdie tekens met ootmoed en met dankbaarheid.
gedeel of is dit? Nee, ons het nee, ons dominee kan net vir haar wees oorgeslaan nou. Right. Is enige iemand met die brood oorgeslaan? Met die wyn? Dankie. Ja. Ek gaan die ene gaan ek hou. Kom maar neer, dankie. Vriende, die brood wat ons breek, ek gaan nou vir julle gee. Die brood wat ons breek, is die gemeenskap met die liggaam van ons Here Jesus Christus, wat vir ons gebreek is. Neem dit en eet dit, dink daaraan en glo, dat dit vir jou gedoen is. Vriende, die beker van danksegging is die symbool van die bloed van die Here wat gevloei het om ons te reinig van alle ongeregtighede. Neem dit, drink dit met dankbaarheid en glo dat jou ongeregtighede uitgewis is deur die bloed. Barmhartig en genadig is die Here, lankmoedig en vol liefde. Hy handel met ons nie volgens ons sondes nie, vergeld ons nie vir ons ongeregtighede nie, want so groot as die afstand tussen hemel en aarde is, so groot is sy liefde vir die wat hom dien. So ver as die ooste van die weste af is, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons af. Soli Deo Gloria. Amen. Vriende, ons gaan nou die
Here dien met ons liefdegawes. Ek moes vir jou voor die tyd gesê het wat ek gaan doen. Ja, nee, ek weet. Dis goed dat julle my herinner. Ek was nog altyd verstrooid. Ek het nie met die ouderdom verstrooid geword nie. Ek was 13 toe sê my pa vir my, maar jy kan mens nie nou soos ek wees nie. Nou dis teen daai agtergrond dat Christie nou vir my net te herinner van die brood, want dit het mos nou al gebeur, weet julle, dat ek vergeet het om dit te gee. So, dankie Christie, maar die keer het ek regtig onthou. Ja. Goed, ons gaan nou sluit met lied 471, wat alreeds vir ons ingelei is, soek allereers die koninkryk van God. Soek allereers die koninkryk van God en sy geregtigheid. Sal die Vader dan vir julle gee uit sy oorvloed. Halleluja, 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 amen. Geliefdes, die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die troos van die Gees is met julle elkeen.